Julle, ek is hier so by my kliënt oom Hardus. Ek het gou vinnig kom help vir hom met websites en setup. So ja, dit gaan vir my om koneksie te bou. Dit gaan vir my om ook mense te help basies om op 'n beter finansiële plek te kom. So ek gaan gou vinnig die video omdraai, laat oom Hardus vir julle vertel wat is sy storie en hoekom hy wil begin met digitale bemarking. Ons pensioenmense se geld word elke jaar minder en dit raak dan tekort elke maand. Daar's baie sulke mense en ek het besluit om hierdie opleiding te kry en om meer geld te maak. Ek kan sien daar is die waarheid wat die mense praat. Ja, julle het dit nou gehoor, oom Hardus sê hy sien nog steeds kans op die ouderdom van 78, sien hy kans om hierdie opleiding te kry, om hierdie aanlyn besigheid te begin en om ook 'n beter toekoms te maak vir sy vrou en vir hom en vir sy kleinkinders. So as jy daar buitekant is en jy wil 'n beter toekoms maak vir jou familie, skryf vir my ja in die comment section, dan deel ons met die grootste liefde al daai inligting. Mooi dag.